Goeiedag geliefdes, professor Aubrey Burger, JCR MTS. Ek wil u vra vandag, op hierdie oomblik, hoe voel u? Hoe sien u? Hoe hoor u? Die kinders van God raak baie afvallig in vandag se tyd. En ons moet ons oë oopmaak om die afvalligheid in ons lewens raak te sien. En die rondom ons wat afvallig geraak het. Want jy weet, die afvallige oortuig hulself met die volgende woorde. Hulle sê, ek kan enige tyd wanneer ek lus het, regmaak met die almagtige God en Hemelse Vader. Daar is altyd tyd, môre is nog 'n dag. Ek is nie nou gereed om dit te doen nie. Nee, ek het beter dinge om te doen. Maar moet my nie verkeerd verstaan nie, sê hulle. Ek is nie kwaad vir God nie, moet asseblief. Maar my vriende, my familie het my meer nodig nou. En verder, ek het ook al so 'n bietjie tyd nodig om myself te geniet. O ja, dit het ek baie nodig. Ek moet 'n bietjie tyd om myself te geniet, om net so 'n bietjie deel te word van die wêreld se dinge. Ek is nog jonk in gees en liggaam. En ek weet, ek is mos gesê, God is liefdevol en genadig. Want daar was my op 'n stadium gesê, as jy eenmaal gered is, is jy altyd gered, so jy hoef nie te worry nie. Wanneer ek reg is, moet my nie nou druk nie. Maar wanneer ek reg is, sal ek kom. En ek sal weet wanneer die tyd reg is. Wow! Ons maak nog sulke groot foute in ons lewens. Jy weet, daar is absolute groot gevaar wat wegkruip en skuil in hierdie louheid van ons. Boek van Openbaring sê tog vir ons, jy is warm of jy is koud, maar as jy lou is, spieg ek jou uit. Nou hierdie beteken ook nie nou dat God het hom weggedraai van die afvalliges nie. Nee, die Vader se genade is nog steeds daar vir almal. Die bloed wat Jesus Christus gestort het vir ons as sondaars en waarvoor hy gekruisig is, sal nooit sy krag verloor nie. Dit kan nie. Maar louheid, koudheid het 'n kragtige en voorspelbare uitwerking op die mens. Want geestelike kouheid veroorsaak verharding van die hart. Daarom moet ons baie seker maak dat ons wel in die ry staan vir God se genade. Dat ons wel in daai ry staan vir God se genade, voordat daai hart van jou te verhard het. Amen. Nou ja, dis wat ek vir jou het vir vandag. Stay safe, be blessed, tot ons weer by mekaar ontmoet. Shalom.